Ja, die mensen lachen alles. Ik zeg, het is dinsdag aand in die Kaap en het is Bijbelschool aand. Hier in die zuidpunt van Afrika. Gesels ek met jullie hier uit die woord. Dank dat jullie gekomen. Ik is verrast om zo'n klomp van jullie vanavond hier te zien. Ten spijte van die koue en die COVID, jullie is hier opgesal. Lekker om jullie samen te hebben. En ook vir jullie wat ingeskakel het, groot waardering. So, ons het verlede week, het ons gekyk na die inleiding oor die verbonde van die Bijbel. En ja, ek het vir jou uitgewys, ons het ons begin hier die hele reeks. En misschien moet ik het maar net sê vir mense wat laat inskakel. Wanneer een mens wil praat oor die koninkryksleer van die Bijbel, Godse koninkryk, want het gaan ons, God is ons koning, en hy is koning van die univers, en hy het die ewige koninkryk. So wanneer ons praat oor Godse koninkryk, waarbinnen ek en jy ook gebore is deur wedergeboorte, dan kan jy nie anders as om in die Bijbel te gaan kyk na die leer oor dispensaties, hoe het God sekere dinge gedoen, en dit het ek en jy mos al vir weke lang gedoen. Na dit, het ons mos nou besluit, ons gaan nou die 8 verbonde doen, na die 8 dispensaties, en dan gaan ons die 12 verborgenhede doen. So wanneer jy die verborgenheidsleer van die Bijbel verstaan, met die verbondsleer, sowel as die bedelingsleer, as daai 3 by mekaar kom, dan beteken dit, dat jy 'n holistiese siening van die hele Bijbel het, oor die saligheidsplan van God. Waar kom die saligheidsplan vandaan? Hoekom is daar een saligheidsplan? Hoe speel dit uit? As jy nie die begrippe en die context en verband van bedelings, verbonde en verborgenhede verstaan, dan bly die Bijbel nog steeds vir jou in baie opsigte een raaisel, waar jy sukkel om sekere skrifpassasies by mekaar te bring en goeie Bijbel exegese te doen. Dit is hoekom ons te doen. Iemand het nou net, voordat ons begin het die gestaan en gesels, en sê, weet jy, as jy pastoor Raymond, vanuit jy vir ons die banier het in die Bijbelklas, is het asof ons net dinge baie beter verstaan, want ons kan ook visueel, kan ons sien wat is besig om te gebeur. Dit help ons ontzettend baie. So, skakel dan nou maar by ons in vir die volgende paar weke, dit gaan vir jou baie beteken in jou geestelike lewe. Nou, wat die 8 verbonde betref, dit word duidelik in die Bijbel, kan ons 8 verbonde identificeer. Maar wil ek nou ook sê, en dit kan een mens ook nou nie ignoreer nie, dat as jy praat oor die verbonde in die Bijbel, die moederbelofte, van Genesis 3 vers 15, en ek wat toe Adam en Eva gesondig het, toe sê die Heere vir hulle, en vir die duivel, vir die slang. En die Heere praat nou, met die duivel, hy praat met Adam, hy praat met Eva, in hoofstuk 3. En onder andere, sê die Heere die volgende. Hy sê, ek sal vijandskap stel, tussen jou en die vrou, sê hy vir die duivel, tussen jou saad en haar saad, hy sal jou die kop vermorsel, en jy sal hem in die hakskeen byt. Ons ken dit, dat dit die moeder belofte is, die moeder van alle beloftes. Dis die eerste belofte in die Bijbel, dis deur God ingegee, baie, baie specifiek, maak die Heere hier een belofte. Dis nie een verbond nie, dis hoekom ek sê, moeder belofte, een kant, en dan praat ons van die 8 verbonde. Hoekom sê ek dit? Want wat ek wil sê is, dit is sekerlik so, dat die moederbelofte kan een mens nie losmaak van die verbondsleer nie. Om rede die saad van die, wat ons in die verbondsleer vind, die Christus wat een dag na vore kom, is gesetel in die moederbelofte. In ander woorde, dis toe die mens verlore is en gesondig het in die tuin van Eden, nou staan die twee, man en vrou, en besig mekaar te beskuldig oor wat plaasgevind het, hierso was hulle nou baie gelukkig, en nou hier, as een volg van wat hier gebeur het, is die moederbelofte, die belofte van God,
ek sal 'n saligmaker, 'n redder. Ek sal eendag iemand stuur wat die kop van die duivel in mekaar gaan slaan. Wat sy kop gaan vermorsel, wat sy krag gaan verbreek, sodat daar vir julle vryheid van sonde kan kom. As het nie was vir die moederbelofte wat die saad is van die verbondsleer, van die verbonde wat sou volg, dan wat se verbonde sou daar wees? Maar nou moet ek iets sê. Dit is van absolute kardinale belang dat ek en jy iets verstaan. As ons praat oor verbonde, vriende, ek is doodsernstig as ek dit sê. En ek wil het sommer by die aanvang van vanaand se aanbieding, wil ek het baie, baie duidelik stel. Dit wat jy lees in baie boeke, in baie geskrifte, wat as systematiese verbondsleer in belijdenisskrifte en theologische werke aangebied word in doopsformuliere, is beslis nie altyd wat die Bybel sê nie. I don't buy that. En ek is doodernstig as ek het sê. Daarom wil ek hê, jy moet met my 'n reis onderneem. Die reis gaan 'n 4 weke reis wees. Ek gaan vir jou sê hoekom. Ek het nodig, en ek kan dit nie korter as dit doen nie, is onmoontlik, om vir jou die moederbelofte, die verbond met Noag, verbond met Abraham, om dit vir jou skriftelik, skriftuurlik, in exegetiese verband, kontekse verband, uit te lê. Vir dit het ek vanavond nodig. Dit gaan my kos 'n hele aand om hierdie een uit te lê, die wetsverbond. Die rede daarvoor is, dis hier waar die meeste probleme lê van die meeste mense in die wêreld. Want hulle kan net nie oor hierdie ding kom en dit ten volle begryp in sy konteks en verband as het kom by die Nuwe Testament nie. So hierdie gaan ons 'n hele aand moet gebruik om dit baie, baie duidelik uit te lê en te begryp. En dan kan ek Joshua, Dawid en die ballingskap, kan ek in een aand doen, en ek kan die Nuwe Testament en die Israel verbond, kan ek in een aand doen. So ons het 4 aande nodig, ons het 4 geleenthede nodig. As jy die tyd uitkoop om dit te doen, sal jy nooit in die lewe spyt wees, want dan, miskien, soos wat jy nog nooit die verbondsleer verstaan het, mag dit wees dat daar, in dit wat ek sê, baie, baie, een nieuwe ding in jou toe sal kom, dat jy kan absoluut verstaan en begryp, dat die God van die hemel is 'n verbondsgod. Want die God van die hemel sê, ek is God en jy is mens. Ek sal vir jou, dis die grondbeginsel van die verbondsleer, ek sal vir julle en ek sal vir jou 'n God wees en jy sal vir my 'n seun en 'n dogter wees. Die hele hart van die verbondsleer is gekop. In ander woorde, dit het te doen met God se saligheidsplan. Die God wat die mens geskaap het, het vir die mens 'n deur oopgemaak vir redding. Anders was ons allemaal verdoem vir die hel, vir tyd en ewigheid. Ons allemaal. Maar God het dit geweet dat die sondeval sou plaasvind en in die bou lê in die hemelse parlement, in die raadsplanne van God, was dit in die ewigheid al besluit. Lang voordat God die hemel en die aarde gemaak het, dat dit is wat God eendag gaan doen, en hy weet dat die duivel dit gaan doen, maar hy sal sy seun stuur, en hulle het allemaal ooreengekom en saamgestem, dat is deel van die Godsplan. En God het geweet, dat hy sal die mens nooit versaak en nooit verlaat. Dis hoekom die Here het besluit, toe die mens gemaak het om nooit weer God te wees, sonder ons nie. Maar laat ek jou nie tyd opneem met ander dinge nie. So wat gelowiges betref vandag, dis verbasend. As jy met kinders van die Here, ek praat van kinders van die Here, nie eers sondaars nie. As jy met kinders van die Here begin praat oor die verwarring wat daar bestaan by mense oor die presiese inhoud van die verbonde. Hulle sê sommer jy praat van die verbond of die verbondsleer. Waarvan praat jy van die verbondsleer praat? Ek weet van 8 verbonde. Waarvan praat ons? Wat die ene? En kan jy dit uitleg? Kan jy dit verduidelik in sy konteks en verband? In ander woorde, kan jy dit korrek uitleg soos wat God het vir ons gegee in die woord? En natuurlik, ek dink het is baie belangrik dat ons onsself ten doel stel, dat as ons praat oor die verbonde, met wie God 'n verbond gesluit? Wie is nie ingesluit nie? Wat is die inhoud van die verbond? Wat is die resultaat en die effek daarvan? Wat hou dit vir die mens in?
Met wie het God geen verbond gesluit nie? Tot wanneer dier hierdie verbonde? Wat sy invloed het dit op die mens? Daai vraag moet ons kan beantwoord. Ons het 4 weke wat ons dier het gaan werk. Dat ons in die einde kan komen als iemand die woord sê verbond, dan gee onblikkelijk weer, wacht een bykie, praat ons van die Noach verbond, praat ons van die Abraham verbond, die Wets verbond, praat ons van die Josia verbond, die David verbond, die naballingskap verbond, praat ons van die Nieuwe verbond, praat ons van die Nieuwe Testament, praat ons van die Israël verbond, waarvan praat ons? En so dit is waarom dit voor mij ontzaglijk belangrijk is. En wil ik sê, ek dink het is van die allergrootste belang, dat ek en jy die goed gaan verstaan. En ek gaan vir jou sê hoekom. Want jou hele zaligheid, jou redding, die eeuwigheid van mij en jou, hang van die verbonds af. Want God is die verbondsgod. Hy het een verbond met die mens gemaakt. Wat is een verbond? Met wie? Met wie niet? En dis die dinge wat ons sal moet aansny. So, ek bedoel, want ons zaligheid is ten nauwste ingetrek. Jy kan nie die zaligheidsplan in die Bijbel losmaak van die verbondsleer nie. En jy kan nie die verbondsleer losmaak van die moederbelofte nie. As daar nie een moederbelofte was, dan was daar nooit een verbondsleer in die Bijbel. Dis die wortel daarvan. So, en ook baie interessant, nou ek weet, party mense sal sê, wel, jy weet, ons sien net hierdie een verbond van die Oude Testament, ons sien nie een verbond van die Nieuwe Testament, en wil ek sê, ek verstaan dat daar baie mense is wat so dink, omdat hulle nie tyd spandeer in die skrifte. Die Bybel sê, in Timoteus, die woord van hier is baie duidelik, hy sê, stel jou beproef, om jou voor God te stel as een werker wat om nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid regsny, ortomeo, soos 'n skietloot. Jy moet die woord kan recht sny. So jy kan sê, dit is wat die Here gesê het, daar loop die lyn. So, en baie het net eenvoudig verwarring, want hulle, dit is so, en wil ek ook net sê ter verduideliking, daar is net een saligheidsplan. Daar was nie ander saligheidsplan in die Oude Testament, een ander saligheidsplan in die Nieuwe Testament, en een ander saligheidsplan in ander bedelings nie. Daar is mos net een groot saligheidsplan, en dit is in die saligmaker Jesus Christus, wat in die moederbelofte na verwijs word, as die saad van die vrou. In elk geval. So daar is een saligheidsplan, maar as ons na die verbondslede in die Bybel gaan kyk, is daar baie duidelik afgebakende, verskillende aspekte, wat ek en jy moet in kennis neem. Alright. So, kom ons gaan kyk na die eerste ene. So ek het vir jou gesê, ek kan vanavond, as die Here my help, kan ek deur 3 kom. Ons praat oor die moederbelofte van Genesis 3 vers 15. Hier is die punt. Die moederbelofte is eers gegee na die sondeval. Was nie voor die sondeval nie. Is na die sondeval. Dit was duidelik gegee aan Adam en Eva, en wil ek ook saam met dit nog iets sê. Adam en Eva was nooit deur God vervloek nie. God het gesê, vervloek is jy, die duivel, en vervloek is die aarde, om julle ontwil. En daai vloek wat God op die aarde geplaas het, beteken dat dit gaan hard wees om 'n lewe te maak. Want ek dryf julle uit die tuin uit, en julle moet nou maar die grond gaan bewerk, en vir die man sê hy, ek gaan jou straf. En die sweet van jou aangezig sal jou brood verdien. Vir die vrou sê hy, ek gaan jou tot orde roep en ek gaan jou straf. Met moeite gaan jy baar en kinders in die lewe bring. Met smart. So, daar is 'n straf op die mens, maar daar is 'n vloek op die aarde, en die aarde smag om van die vloek vry te kom, en Romeine 8 verduidelik so mooi, oor wanneer dit gaan gebeur en hoe dit eendag gaan gebeur, om met die slavernij los te kom, want God gaan die skepping losmaak. Op die oomblik is die skepping ook maar vastgevang in die vloek. So, having said that, wat God gedoen het is, die belofte van Genesis 3 vers 15, met specifiek hierdie woorde, en tussen jou saad en haar saad, hy, die een wat kom, hy sal jou kop vermorsel, en jy sal hem in die hakskeen byt. Dit is die saad van die verbondsleer. Want God sou later een man kies uit die hele mensdom om hom te toets en om te beproef.
En dit zou een paar hoofdstukken later, 9 hoofdstukken om precies te wees, in jouw Bijbel, zou dit gebeur dat God op een dag van Abram gesê het, Abram, ga naar jouw land, jouw vaders huis en alles, en ga naar die land wat ik jou gaan stuur. Als je naar mij luister en je onderhoud wat ik voor jou sê, dan zal ik jou tot een groot nasie maken. Heere, maak allerhande beloftes aan Abram. Dat is nog Genesis 12. Dit natuurlijk het een geweldige effect, want dit wat daar gebeur het in Genesis 12, speelt tot vandaag toe in die wereld een rol. Never stop. Die woorden vind weerklank tot vanavond, tot op hierdie moment, tot vandaag toe, speelt dit een rol in die wereld. Want baie duidelijk sê Paulus in Romeine 3 vers 16, dat toe die Heere in Genesis 22 van Abraham verduidelik en vir hom sê, in het jou nageslag sal ek iemand stuur. En die Heere maak hier die wonderlijke, wonderlijke belofte aan Abraham en in jou nageslag uit jou saad uit. Verduidelik Paulus in Romeine 3 en Galatiërs 3 en hy sê, nie meer fout, nie enkel fout, hy sê, en aan jou saad. Paulus sê, jy gehoor, nie aan Abraham se saad nie, maar aan sy saad. Dit is Christus. Hy sê, dat die een wat van die hemel af geroep het, Abraham moet nie jou seun doodmaak nie. Ek zweer bij myself, sê die engel van die Here, dit is Jesus Christus in sy pre-existentie. Jesus Christus zweer vir Abraham, omdat jy dit gedoen het, sal ek uit jou nageslag, sal ek jou groot nageslag gee, en dier jou nageslag sal die hele aarde geseën word, dier die saad wat kom dier jou nageslag. Terug na Genesis 3 vers 15. Die saad, wat die Christus is. Want is die verlosser van die wereld. So wat dit betreft, die kruisdood van Christus, toe hy Satan oorwin het, die Bijbel is toch baie duidelijk oor die klimax van die verlossingsplan, dat in werkelijkheid kan ons sê, dat die wortel van die evangelie is Genesis 3 vers 15. Want dis die goeie nuus. Kan jy glo, hier is die eerste twee sondaars, Adam en Eva, en God geef vir hulle goeie nuus. Ja, hy het slechte nuus, die aarde gaan vervloek wees, en julle gaan met moeite baar, en jy gaan nie soet vir ons. Hy sê, maar hier is die stukkie goeie nuus. Ek gaan iemand stuur wat hierdie slang sy kop gaan verbrysel. So die belofte van God van die komende verlosser, loop soos 'n goue draad deur die Bybel. Ek bedoel, jy kan het, die Bybel trek dit terug, Adam en Seth, Noach, Sem, Abraham, en dan Isaac en Jacob en Juda en David en uiteindelik die Christus wat kom. Dis hoekom ons die hele oud-testamentiese verhaal het, waar die lijn deurgetrek word, deur die geslagsregister vir ons te wys, waar kom die verlosser vandaan. So, en dit is hoekom, as jy bijvoorbeeld so lees in die Bybel, as jy die tekst lees en daar staan, in 1 Johannes 3 vers 8, vir hierdie doel het die Seun van God verskyn. Vir wat te doen? Wat denk jy staan daar in 1 Johannes 3 vers 8? Vir hierdie doel het die Seun van God verskyn. Om die werke van die duivel te verbreek. Hy het gekom om Satanse mag te verpletter. Dit is hoekom Christus gekom het. Daar staan in jou Bybel. Vir hierdie doel. Hoekom? Want God het gesê, wanneer hy kom, gaan hy die kop van die slang verbrysel. Hy gaan hom oorwin. So Satan, die duivel, is 'n oorwinne, of kan ek sê, hy is 'n oorwonne vijand. Hy is nog daar en hy maak marakkes en hy maak moeilikheid, maar sy mag is verbreek deur Jesus Christus. Dis hoekom in die naam van Jesus het ons allemaal mag oor die mag van die duivel. Hy sê, in my naam sal jy die duivels uitdryf. In my naam bestraf die duivel. En dis mos toch duidelik in Kolossense 2 vers 14 en 15, die skuldbrief teen ons, al ons skuld, ons sonde, het hy weggeruim, uitgedelg, deurdat hy, en so sê Paulus baie duidelik, deurdat hy die owerhede en die magte uitgeklee, oorlog getriomfeer het in die openbaar. Ander woorde, hy het die mag van Satan verbreek, die duivel het nie mag oor my en jou nie, en die sonde het nie mag oor my en jou nie, en die dood het nie mag oor my en jou nie. Maar nog jy sê, maar mense sondig, en die duivel verlei mense, en ons allemaal sterf. Yes,
Daar is een context en verband wat ik het kan verduidelijken oor waarom hierdie goeders nog steeds op die aarde uitspeel, omdat God het toelaat tot op die tijd van die wederoprichting van alle dingen. In andere woorden, ja, vir die kind van die Here het ons losgemaakt van zonde. Ja, Hebreërs 2 sê, ons is vrij van die vrees van die dood, van die juk van die dood. En, dat die duivel oorwin is. Die duivel kan ons niet oorwin nie. Hy kan ons verlei en hy kan ons mislei, maar hy kan ons niet oorwin nie, want Christus het hom oorwin. En die doderijk zal ook eendag sy mond moet toehang, want die Bijbel sê, doderijk, waar is jou oorwinning? Waar is jou mag, waar is jou kracht? Het is verslind in die oorwinning van Christus. So Christus het reeds begin om die oorwinningswerk voor ons te doen, en hij is die groot oorwinnaar, en hij gaan dit ook volbring op die tijd van die wederoprichting van alle dingen. So, vrienden, wanneer ons een nauwkeurige studie doen in Genesis 3, dan ontdek ons die moederbelofte, wat God beloof het, hy gaan een saligmaker, een redder, een verlosser in hierdie wereld stuur. As dit nie vir dit was nie, sou hierdie goeders nooit kon vervul word en uitgespeel het nie. So, die moederbelofte is vervul. Dit is nie een onvervulde belofte nie. Wat God gesê het, het God gedoen. So die moederbelofte, die belofte, ek gaan het enig doen, dit is vervul. It's a done deal. In sy naam het ons die oorwinning in die naam van Jezus. Uit die saad van die vrouw, die Christus wat gekom het, het God dit volbring. Deur sy groot liefde en sy groot genade. So, deur die kruisdood van Jezus, deur die opstanding uit die dood uit, wat hy die dood oorwin het, die duivel oorwin het, die sonde oorwin het, en opgevaar het in die heerlijkheid van die hemel, het ons die groot oorwinnaar wat daar sit, koning Jezus, die saad wat uit die vrouw gekomen het, is die groot oorwinnaar en hij is die saligmaker van die wereld. Dit is die vervulling van die moederbelofte. Dan, misschien zal het jou verbaas, dat jy eerst later in Genesis hoofdstuk 9, daar vir die eerste keer die woord lees, verbond. Jy lees, sodat daar is nie in Genesis een verbond gesluit nie, dat is een belofte. Moet nie die woord verbond met de belofte verwar nie. Baie mense speel met die goed as het dieselfde ding is. Het is nie dieselfde nie. Een belofte is nie een verbond en een verbond is nie een belofte nie. Ja, daar vloei beloftes uit de verbond uit. Maar dat is een groot verschil wanneer God een verbond sluit en dat is een ander ding wanneer God een belofte maak. So, hier is nou die baie belangrike ding. As ons nou praat ten tweede oor die verbond met Noach, want die verbond met Noach het as die groot perikoop, dit wat in focus kom, is Godse verbond van met die mens, ja, ek het die aarde verdelg, Noach, is ook interessant, nee, die Bijbel sê, die Heere roep Noach en sy seuns by mekaar. Vers 9, hoofstuk 9, en God het Noach en sy seuns geseën, hoofstuk 9 vers 1. So, wat aangrypend is, en lees ons ook in die woord in vers 8, verder het God met Noach en sy seuns by hom gespreek. So die Heere roep die vier manne by mekaar, Sem, Gam, Jafet en Noach. En die Heere het al vier die manne voor hom. En die Heere sê vir die vier manne, sê die enigste vier manne wat leef op die aarde, al die ander is dood in die sonvloed. En die Heere sê, kyk, ek rig my verbond met julle op en met julle nageslag na julle. Al Sem se nageslag, al Gam se nageslag, al Jafet se nageslag, vir jou Noach, jy sal nie meer een nageslag hê nie, nou klaar jou kinders gehad, maar met julle allemaal, rig ek my verbond op met julle en julle nageslag, en met al die levende wesens by julle. Alles wat die asem in die neus gehad het, of het diere is, of het vee is, of het reptiele is, of dit, wat het ook al is, voels is, alles wat levensgees in hulle het, en alle mense wat op die aarde leef, ek sluit met julle verbond. Ek God sal nooit ooit weer doen wat ek gedoen het, deur alles op die aarde wat levensgees in hulle het, van die aarde te verdelg, behalwe wat in die ark was. Al die levende diere, voels en kleinvee vandag op die aarde, sy voorgeslagte en mense,
was allemaal in die ark. Dat niks anders later bijgekom. God het niks anders te weer geskep nie. Alles wat vandaag leven op die aarde, wat levensgeest in hulle het, sy voorgeslagte kan teruggaan tot binnen in die ark. Iemand het een dag gesê, en toen nog een van sy seuns vis gevangen daar, omdat hulle so lang, je weet hulle was meer as 1 jaar, ek weet nie of jy dit weet nie, weet jy hoe lang was hulle in die ark? God het mos die deur toegesluit, en toe hulle die ark uitklim, hoe lang was Noag, sy familie, en al die dieren in die ark, wie van julle weet? 1 jaar en 17 dae. Gaan lees Genesis oor die sonvloed. 1 jaar en 17 dae. Nie 40 dae en 40 nagte nie. Ek hoor 'n prediker sê nou dag, 40 dae en 40 nagte. En ek sê, hallo, dis hoe lank het gereën het. Maar dis nie hoe lank hulle in die ark was nie. Hulle was 1 jaar en 17 dae. En dat God vir hulle allemaal gesorg het, wonder ek of Noag hulle van die kos al opgeëet het in die ark, die dieren wat nie meer kon leven, nie, wat hulle aangevang. Nee, nee, ek los dit nou maar vir hulle, en dit sê, ok, jy die hele ewig met hulle uit te klaar. Gaan hier oor. Die Here se verbond is, hy sê, my boog gee ek in die wolke, die reënboog, dit sal het teken wees van die verbond tussen my en die aarde. So God sê ook, ek sluit die verbond met die aarde, met alles wat levensgeest het, en met alles, en met die aarde. Ek sal nooit weer die aarde wat ek geskaap het, met water verdelg. So dis ook om ek en jy, as het reën en ons sien die reënboog, as altyd, jy, daar is die reënboog, en het lyk so mooi, en dit gryp ons aan, hoekom? Want die reënboog is die God gegewe teken, en waarborg, ek sal nooit weer die mensdom met water verdelg. Wat een wonderlijke belofte van Godse kant. En hy sluit dit met mense en dieren en met die aarde. En dit zal van kracht blij tot die aarde voorbij gaan. Hallo, het jy gehoor wat ik sê? Tot die aarde voorbij gaan. Want hier komt die skok. 2 Petrus 3 vers 7 sê, maar die teenswoordige hemele en die aarde is dier diezelfde woord als een skat vastgelegd om voor die vuur bewaard te worden. Wat die Heere nie gesê die dag vir Noag is, ek het een ander plan. Die dag as ek die aarde gaan vernieuw, gaan ek die aarde met vuur verbrand. Nie met water nie, maar met vuur. Soos wat ons lees, ook dan nou in 2 Petrus 3 vers 10, waar die dag van die Here kom, is 'n dief in die nacht, en die hemel en die aarde sal met 'n gedruis voorbij gaan, en die aarde en die werke daarop sal verbrand, en dit sal dier vuur vergaan, brand en versmelt, want ons verwag 'n nieuwe hemel en 'n nieuwe aarde. En so, tydens daai verbond, maak God toe die stelling. God sê in vers 1, ek seën julle. Daar staan, God het hulle geseën, van Noag en sy seuns. Hy het hulle geseën. Beteken, hulle is die voorwerp van sy goedwilligheid, van sy liefde, van sy sorg, en sy omgee. En nou bevestig God in vers 2 tot 4 die orde in die natuur. Die Here sê, nou gaan dinge vir julle radikaal verander. Vrees en skrik vir die diere op die aarde en die voels. Alles wat beweeg, gaan vir julle bang wees van nou af. So God plaas op die dierenryk, op alles wat lewe, 'n vrees vir die mens. Alles wil die hele tyd van jou wegkom. Natuurlik, as jy dit mak gemaak, is dit 'n ander saak. En die Here sê, en alles wat lewe en beweeg, gee ek in julle hande, net soos die groenplante. En nou skielik, wat nooit gebeur het nie, net die vleis met sy siel, met sy bloed, mag julle nie eet nie. Antwoorde, julle kan vleis eet, maar nie met sy bloed nie. En God bevestig ook, menslike regering in vers 5 en 6, hy sê, as iemand die bloed van iemand vergiet, dan moet sy bloed vergiet word, God stel die doodstraf in. Die doodstraf is 'n Godgewilde instelling. En regerings wat nie die doodstraf toepas nie, sal eendag aan God verantwoording doen.
vir die goddelose wyse waarop hulle die mens wat onder hulle was bestuur het. God sal hulle eendag tot verantwoordelikheid, die regters, die mense wat op regbanke sit, die mense wat moes as geregtsdienaars straf toegepas en nie gedoen het nie. En ek wil nog 'n ander ding sê, God sal in elk geval op die einde die wreker wees. So jy kan maar wegkom by die regter vandag met jou braaip en met alles wat jy doen, maar jy was nog nie by God nie. God gaan nog met jou afreken. Maar wat dit betref, die doodstraf is 'n God gewilde instelling, net soos die huwelik. Jy kan dit nie keer nie, jy kan dit nie wegredeneer nie. Wat die wêreld daarmee wil maak, want die Satan is die God van hierdie wêreld, is hulle saak, but they will stand before God. Elke regter, elke magistraat, elke president, elke premier, elke mens wat in gesagsposisies was, sal waaragtig voor God staan, hy sal hulle waaragtig tot orde roep, en hy gaan hulle uitsorteer. It will happen. En dan het God 'n verbond met alle vlees gesluit, dat hy sal nooit weer die aarde met water verdel. So, kyk 'n mens na die reënboog, wil ek net 'n opmerking maak. Die reënboog is 'n universele teken. Bedoelende nou, dis gegee aan alle mense en alle vlees. Sondaars, gereddenes, alle type mense wat daar ook al is. En dit is maar net 'n genadige handeling van God, dis sy goedheid dat hy so optree. Dit, en ek het dit ook soveel om lesing op bladsy 5, dis 'n skouspelagtige teken, want jy weet, wanneer 'n mens dit sien, gryp dit onmiddellik jou aandag. Ek sien die reënboog. Kyk hoe mooi is die reënboog. Die kleurespel, die aangename gevoelens wat dit bring. En ons weet mos in die Bybel, Openbaring 4 is baie duidelik, dat daar 'n reënboog om die troon van God is. En nogal in 'n smaragdkleur daar, die sterkleur wat voorkom, is die groen kleur van daai reënboog van die skynsel. En natuurlik is dit ook 'n suggestiewe teken, want baie duidelik, dis mos God se teken, die reënboog, as dit reën, daar is die reënboog. Ek dink aan julle en ek sal hierdie aarde verdelg weer met water. So vriende, dit bring nou vir my by die laaste punt vanaand en dit is die verbond met Abraham. In 'n netedop, wanneer ons praat van die verbond met Abraham met 'n individu, hierdie verbond het God met alle mense gemaak. Hierdie belofte het God vir Adam en Eva gegee wat geldig is vir hulle nageslagte, vir alle mense. So die belofte wat God hier gegee het, is vir alle mense op die aarde, wat uit Adam en Eva se voortstam, dat daar sal 'n verlosser kom, en julle sal 'n geleentheid kry. By Noag se situasie, het God met al die mense wat daar was, het God 'n verbond gesluit, en met alle mense uit hulle wat ooit op die aarde sal wees. So die verbond met Noag is ook 'n verbond met my en jou. Die moederbelofte wat God gegee het vir Adam en Eva is ook 'n moederbelofte wat aan my en jou gegee is. Maar, is die verskil. Wanneer dit kom by die verbond met Abraham, is dit 'n individu, een persoon. Een mens met wie God 'n verbond sluit. Met Abraham. En die vier kragdadige hoofstukke in jou hele Bybel, wat die hele verbondsleer van Abraham vasvang en vashou, is Genesis 12, Genesis 15, Genesis 17 en Genesis 22. Is altyd daai vier hoofstukke. Genesis 12, 15, 17 en 22. Die hart van die verbond en die uitbreiding van die verbond met Abraham lê vas in daai vier hoofstukke in jou Bybel. Waar die Here toe die toring van Babel nou gebou is en al die nasies op die aarde nou verstrooi is, hulle praat almal hulle eie taal, want God het ons nou uit daai vier, drie seuns, Sem, Gam en Jafet, het God nou al die volke gebou,
en hulle wil nie na die Here luister nie, het gesê, hulle moet oor die aarde wees, hulle wil het nie doen nie, hulle wil allemaal by mekaar wees, bou die toren van Babel, die Here kom in die hemel, verstrooi hulle oor die aarde, geef hulle verskillende tale, en so strooi die Here mense oor die hele aarde. En toe dit alles gebeur het, toe sê dit hoofstuk 12, en die Here het aan Abram gesê, gaan uit jou land, uit jou familie, uit jou vaders huis, na die land wat ek jou sal wys. Praat God nou met een man, een man, nie met een nageslag, nie met een volk nie, een man. Ek sal jou tot een groot nasie maak, een man. Jou seun, jou naam so groot maak, dat jy een seun sal wees. Ek sal seun diegene wat jou seun, om vervloek wat jou vervloek. En in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. As jy na my luister, sal ek deur jou al die volke, al die nasies, al die tale, allemaal op aarde, die seën wat op jou rus, sal na hulle toe gaan. Deur jou. En Abraham het weggetrek, soos die Here vir hom gesê het, so hy is gelovig. Hy doen dit. En hy was 75 jaar oud by sy vertrek uit Haran. Hy het 'n vrou, geen kind, 75 jaar oud. So toe God met hom hierdie woorde praat, is hy 75 jaar oud. Dis 'n ou man. Met 'n ou vrou. Geen kind. En hy vat vir Lot, vat so 'n bietjie familie saam, en hulle allemaal trek. En toe gaan hulle na die land, vers 5. Toe trek hulle naar die plek waar die Here gesê het. Hy besluit, hy gaan nie alleen trek, hy vraag vir Lot, sal jy saamkom? En Lot is like, ja, is reg. Oom Abram, ek gaat saam met jou. En die trek die hele Lot. En toe kom hulle, volgens vers 5, in Kanaan, hulle daar gekom, Abram het die land getrek tot by Sichem, die Kanaaniete was toen die land, en daarop verskyn die Here aan Abram. Nou daar is nou weer een verskyning en hy sê, aan jou nageslag sal ek hierdie land gee. Toe hy binnen in die land kom en hy doen wat God gesê het, en hy trek met een Lot, bietjie vat so bietjie familie saam, en hy kom daar aan, en hy vestig hom daar, en toe hy daar aankom, verskyn die Here sê, dis hierdie land wat ek vir jou gee, en jou nageslag. Toe bou hy daar een altaar vir die Here wat in hom verskyn het. Eerste keer in jou Bybel het jy lees dat Abraham 'n altaar bou vir die Here. Dit is Genesis 12. Genesis 15, die aangrypende tekst daar, is vers 18 tot 21. Natuurlijk is die hele hoofstuk kritisch belangrijk, maar ek kan net nie of jy alles lees, want tyd gaan my nou inhaal. Maar wil ek hee, luister net baie mooi. Toe die Here op daai dag vers 18, met Abraham een verbond gesluit het. Nou op daai stadium is Abraham 99 jaar oud. So hierdie is nou 24 jaar later. Die arme man het geen kind van sy eie by sy vrou Sarah nie. Hy is 99 jaar oud, sy eie vrou het vir hom nog nie gebaar nie. Die arme man dink, wel, ek raak al hoe ouer, en wat nou? En hy kla by die Here en hy sê, my diensknegt en my slaaf wat in my huis is, jy moet hom maar die beloftes wat jy my gegee het, en die verbonde wat jy met my wil sluit, en al die goed wat jy met my wil doen, jy moet dit maar vir hom gee, want ek het niks, ek word oud, ek is nou 'n ou man. En die Here sê toe vir hom sekere goed, en die Here sê toe vir hom hierdie woorde, gaan uit buite toe, tel die sterre, hy sê, soos jou nageslag wees, met die een wat uit jou lichaam kom. En Abraham is like, uit my lichaam uit, ek 'n ou man van 99, dankie Here, ek gaan 'n seun hê. Amen. Die Bybel sê hy het in God geglo. Op 99, toe glo hy God. Die Bybel sê daar staan, en hy het God geglo, vers 6, en die Here het hom dit tot geregtigheid gereken. He believed God. Hy sê, I believe. Ek is 'n ou man van 99, my vrou gaan 'n kind hê. Yay! Die Here sê vir my, en hy vertel die Here van baie dinge, maar die kritiese ding hier, is vers 18. Op die dag het die Here met Abraham een verbond gesluit. Daar is die woord verbond.
Tot nou toe was het net beloftes, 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 beloftes. Voor die eerste keer in Genesis 15 lees jy, op die dag, die dag wat God met hierdie een man een verbond, die oorspronkelijke taal die Hebreeuws sê, gesny het. Van die vorige verse vertel, hoe is die verbond gesny? God sny die verbond. En die Heere sê vir hom, hy sê, aan jou nageslag gee ek hierdie land, nou sê die Heere sommer groot saak, van die rivier van Egypte af, tot by die rivier, die groot rivier, die Eufraat. Heerlijkheid mense, kryf vir jou toch in vadersnaam een landkaart, dan gaan kyk jy waar die klein landjie Israel vandag is, doe jou gins, gaan doen het gauw vir een bykie aardrijkskunde studie, geografie, gaan kyk jy gauw. Kyk waar lê die rivier aan die suidekant, aan die suidweste kant van die rivier van Egypte, gaan kyk jy waar lê hy, en dan gaan kyk jy waar lê die Eufraat rivier. You can be shocked, jy gaan geskok wees, want nog nooit van die dag af, tot vandag toe, het hulle so stuk aarde besit nie. Nog nooit, nie eens toe die 12 stamme in die land was nie, hulle het net een fraksie, net een stukkie gehad. Hulle het nog nooit die plek beërwe wat God gesê het nie. Dit kom in die 1000 jaar vrederyk. Dit kom nog. Hulle het nog nooit een stuk aarde gehad. Wat hier staan, het Israel nog nooit gehad nie. Maar dit is een belofte. Dit sluit in Iran, Irak, Syrië, Damascus, al die plekke is alles ingesluit in die grondgebied wat God vir Israel beloof het, deur Abraham. Amazing. Anyway, jy moet maar gaan self kyk, en dan ga jy dit nou alles baie duidelik sien, as dit jou belang is om te weet, om te gaan sien wat God daar gesê. Dan Genesis 17. In Genesis 17, toe Abraham nou 90 jaar oud was, toe verskyn die Here nou weer in hom, en die Here sê vir hom, Abraham, ek wil my verbond sluit tussen my en jou, en jou buitengewoon vermeerder, ek gaan jou die vader van die menigte van nasies maak, ek verander jou naam vandag, jy is nie meer Abraham nie, jy is nou Abraham, vader van vele, jou vrou sal volgende jaar, sal sy geboorteskenk aan jou seun, en as sy geboorteskenk, moet jy daai seun Isak noem, so toe Abraham 100 jaar oud is, toe is Isak wat beteken lach, want Sarah het in die lach gegaan, sy het gedink, is nou lawe ding, dat my man wat 100 jaar oud is, wanneer ek, by die tyd wat ek swanger is, dat ek gaan geboorteskenk aan die seun, toe lach sy en die Heere sê, maar jy het gelag, en sy sê, nee, nee, ek het nie gelag, die Heere sê, ek het gehoor, hoe lach jy? So jy gaan hom nou Isak noem, sy naam is lach. Isak is toe gebore. Maar hier is een baie interessante ding. By hierdie verbondsluiting, bevestiging van die verbond, sê die Heere iets, wat hy nie in Genesis 15 gesê het, en wat hy nie beloof het in Genesis 12. Die belofte van Genesis 12, wat in die verbond opgeneem word, in Genesis 15, met die grondgebied, sê die Heere nou, wat ek nou gaan doen, is ek verander jou naam. Jy is nie meer Abraham nie, jy is nou Abraham. En sowieso wil ek hê, dat wanneer jou seun gebore is, op 8 dae, op die 8ste dag, dan besny hom. En elke seun wat uit jou seun Isak gebore word, moet besny word vir altyd. Dit is die verbondsteken. So ek het jou verbond gegee, aan al wat jy moet doen, hierdie nasionale verbond van hierdie land, van hierdie grondgebied wat ek jou gee, sal ek my woord gestand doen, maar ek het 'n vereiste. Julle moet elke seentjie wat gebore word, op 8 dae, moet hy besny word. Dis die teken. So gesê, so gedaan. As julle nou verder lees. Dan kom ons by Genesis 22 en hier kom die skok. En dis die vierde wat ek vir gesê het. Genesis 12, Genesis 15, Genesis 17, Genesis 22. Hier kom die skok. Net as jy dink, jy is nou op die plek waar God jou wil hê. Jou vere is reg,
en jy is nou lekker jou ingegrawe en life is plain sailing and all is good, kom die Here en hy skud hy nesie van jou. Want die woorde begin na hierdie dinge. Wat se dinge? Nou alles wat God gesê het en vir Abraham gedoen het, it is time om Abraham sy geloof te toets, te beproef. Na hierdie dinge het God Abraham op die proef gestel. En hy sê, Abraham, hy sê ons nie meer Abraham nie, Abraham, en hy antwoord, hier is ek, en hy sê, neem jou seun, jou enigste wat jy lief het, Isaac, ga naar die land Moria, en offer hom daar, as een brandoffer, op een van die bergen, wat ek jou sal aanwys. Wat een skok moes het vir die ou man gewees. Op die stadium moes hy seker 115, 116 jaar oud gewees het. Want Isaac is een tiener. Iemand het een dag gesê, ach, hierdie onhebbelike tiener, en die Here dit sê, hy sê, houkie doukie, kom ons van die vier, let's go. Want hierdie onhebbelike kind ontsla raak. Nee, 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 was glad nie so nie. Hy moes sy enigste kind, die een wat hy lief het, die een van wat die beloftes en die verbond gaan deel. En hy pak net daar op, kry die eselkie reg, kry sy dienaars, vroeg die môre, maak hy klaar, vat van sy dienaars, met 'n brandoffer wat hulle moet gaan bring, kloof hulle hout, en pak alles op mekaar, en terwyl hulle hout kap, staan Abraham en kyk, en hy dink, my seun, jy weet het nie, maar dit is die hout vir jou vuurtjie wat ek onder jou gaan maak. En nou 3 dae lang, trek Abraham naar die plek toe, en hy kom op die berg Moria, die plek van Golgotha, die plek van die dorstoel van Ornan, die plek waar die tempel gebouw word, die berg Moria, God het geweet, sy seun gaan eendag daar sterf, sy eie seun, wat uit die hemel uitkom. En hy besef, hy is 'n ou man, hy kan nie sy dienaars, hy het nou moeilikheid met die dienaars, want hulle gaan nie toelaat dat hy vir Abraham pie vastmaak, ag vir Isaac, en hom op 'n klomp hout sit, en hom aan die brand steek, die ou man is seker van sy trolley af, hulle gaan dit nie toelaat nie. So hy sê, hulle bly julle allemaal net hier, en terwyl hulle allemaal daar bly, sit net hy nou Isaac, op die plek om te sê, my kind, ek het 'n saak, kom sit vir pa hierso. En hy begin hom vastmaak met touwe, wat doen pa nou? Kalm my seun, kalm. Maak hom vas, sit die hout reg. Hy moet hom nou slag, haal sy mes uit. Pa, wat maak pa? Pa! En hy tel sy arm op, en Isaac besef, o, is verby met my. Die Here roep uit die hemel uit, en hy sê vir hom, Abraham! Abraham! En hy antwoord, hier is ek. Sê, moet nie jou hand na jou seun uitsteek nie. Doen hom niks. Nou weet ek, dat jy God vrees. En jou seun, jou enigste, van my nie teruggehou het nie. En Abraham kyk, en hy sê, daar is 'n ram, en hy gryp die ram, en hy offer hom, Isaac is toch te happy daaroor, en hy sê, die Here sal voorsien. Hierdie plek, sê El Shaddai, die Here sal voorsien, op die berg van die Here sal het voorsien word. En toe roep die engel van die Here, Jesus Christus in sy pre-existentie, van die hemel af. En hy sê, ek sweer by myself, ek sweer by myself, niemand groter om my te sweer nie. Spreek die Here, omdat jy dit gedoen het, jou enigste jou seun nie terug. Ek sal jou ryklik seën, en jou nageslag grootliks vermeerder, soos die sterre van die hemel, en jou nageslag sal die poort van sy vyand in besit neem, en in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word, omdat jy na my stem geluister. Dis die story. Ek het vir jou in diepte voorberei
om vir jou te sê in Genesis 12, in Genesis 15, in Genesis 17 en in Genesis 22, wat alles hier gebeur het. Wat ons hier vind, dat die kern van die Abrahamiese verbond, wat die Here gesluit het, die kern van hierdie verbond is, ek maak jou een groot nasie, Abraham, Isaac en Jacob, wat die volk van Israël is, want God het ons Jacob, Abraham, Isaac en Jacob, God het ons Jacob sy naam ook moest verander na Israël toe, met die 12 stammen van Israël, wat die volk Israël is, wat vandaag in Israël woon. So, ek maak jou tot een groot volk, dit het God gedoen, en ek gaan jou zien, dit het God gedoen, en ek sal zien diegene wat jou zien, hom vervloek, wat jou vervloek, en in jou zal al die geslachten van die aarde gezien worden. Wat betekent al die heidense nasies van die aarde gaan baat vind by hierdie manse geloof. Dus kom ons praat van Abraham in Romeine as die vader van die gelowiges. En onthou, omdat God vir hom hierdie land beloof het, hulle nog nie die land gekry het, hulle net een stukje het, wacht daar nog een groot stuk land vir Israël in die toekomst, wat hulle sin gaan word. In Genesis 15 het ons die plechtige verbondsluiting wat gesny is, dat God gaan vir hom so groot stuk land gee. Nie net hierdie plekkie Kana nie, die Here gaan die plek so vergroot, van die rivier van Egypte af, tot by die Eufraat rivier, die hele stuk aarde, gee die Here vir die volk van Abraham, Isaac en Jacob. Dis 'n belofte. Niks kan het verander. En die feit dat die rokende fakkel, Genesis 15, dier die stikke karkasse gegaan het, het God alleen dier die karkasse gegaan, dier die vuur, dier vuur het God dier gegaan, en Abraham nie toegelaat dat dit moest doen nie. Wat beteken, God het een eenzijdige verbond gesluit. Dit is een unilaterale verbond. Dit beteken, dit kom net van Godse kant. So eindelijk beteken dit, wat Abraham ook al hierna gaan doen, gaan geen verskil maak nie. God gaan doen wat hy beloof het, en so tussen hakies. Die feit dat God alleen dier die karkasse gaan het beteken, as ek my verbond verbreek, doen met my, wat jy nou gedoen het hier. Jy het die diere oopgevlek, en hulle karkasse lê daar, en wat daardoor gaan, dan sal ek ophou om God te wees. As ek my verbond verbreek, sal ek nie meer God wees nie. Ek kan nie meer God wees nie, want kan ek eers my woord hou nie. I cannot be God anymore. So die doodstraf, wat God eindelijk sê, dat die doodstraf moet oor my uitgeroep word, wat met hierdie karkasse gebeur het, doen het met my. As ek, wat ek vir jou gesê het, nie in staat is om te doen nie, doen het met my. Hy sweer by homself, ek is God, ek gaan jou seën, ek gaan jou nageslag gee, en weet julle, van daai dag af tot vandag toe, kon niemand nog die volk Israël tot niet maak. Almal het probeer. Dit is die enigste volk wat nog bestaan na al die jare, wat nog nooit verander het nie. Ons praat van duisende jare. Ons praat van 4000 jaar. Kon niemand nog hy volk tot niet maak. Wat 'n wonderlike God wat sy woord hou. In Genesis 17 word daar 'n besnydenis teken bygevoeg, wat God vir hom vra, en sy naam is verander, en die hele gedagte hier is, dat dit sal hulle onderskei, as nasionaal Israël, as 'n volk, van al die ander volke van die aarde, en dan Genesis 22, waar die Here beloof het, dat hy hom ryklik gaan sien, en dat hy sal 'n seën wees, vir al die geslagte van die aarde, bedoelende, dat deur Christus Jesus, wat dier die saad van die vrou gekom het, wat dier die saad gekom het van die belofte aan Abraham, soos ons lees in Galasiërs hoofstuk 3. In soveel woorde verduidelik Paulus het, en is eintlik so mooi, wanneer hy dit vir ons so prachtig hier uitleef, wanneer hy sê, dat die Here sê, in vers 6, soos Abraham in God gegloed, is om tot geregtigheid gereken, die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heiden en die geloof sal regverdig, het voor van Abraham die evangelie, die goeie nuus verkondig, en jou sal die volke geseën word. Dis hoe Paulus dit nou verduidelik.
zodat die wat uit die geloof is, geseen word saam met die gelovige Abraham. Hy sê, en, hoe hy dit gedoen het, in vers 16, hy sê, aan Abraham is die belofte toegesê en aan sy saad. Hy sê nie, en aan die saade. Hy sê, God het nooit gesê aan die saade nie, maar aan, asof het op baie sien, maar op een, en aan jou saad, dit is Christus. Vers 16. Hy sê dus, vers 29, as julle aan Christus behoort, is julle die nageslag van Abraham, en volgens die belofte, nie verbond, belofte, erfgename. So die heidense volke het nie deel aan die verbond nie, hulle deel aan die belofte in die verbond. En die belofte is, Abraham, my verbond is met jou en jou nageslag na jou, nie met die volke van die aarde nie, met jou en jou nageslag is my verbond, maar die belofte is, in jou, in Christus, sal ek al die volke en nasies en tale van die hele aarde seën. En in daardie sin is ons die geestelike nageslag van Abraham. Die Jood, die Israeliet, is die fysische wat gered is en geestelike nageslag van Abraham. Ons is deel aan die belofte. Ons is deel van Abraham in hierdie sin. Ons het deel gekry aan die seëninge wat God vir Abraham beloof het in Christus Jesus. Is die beste plek om te sê amen vandaan. So, en in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word. So is die vraag. So hoekom die seën van die nageslag van Abraham, die volk Israel, na al die nasies van die aarde toe? Toch zekerlijk dat uit die volk Israel is die saligmaker die Christus gebore. Ten tweede, dat saligheid is uit die jode, want Jesus sê in Johannes 4 vers 22, saligheid is uit die jode. Ander woorde, die saligmaker kom uit die jode uit, hy kom uit die volk Israel uit, en lees ons in Romeine 3, dat toch zekerlijk wat Israel besonders maak, dat hulle die woord van God het, ek en jy die kry, het die Bijbel as gevolg van Israel. As het nie vir die volk Israel was, het ek en jy nie die Bijbel gehad nie. Hulle die Bijbel bewaar. Ek denk behalwe vir 2 of 3 boeken, is al die 66 boeken van die Bijbel geskryf deur een Jood, deur een Israeliet. Ons het die woord van God in ons handen, omdat die volk Israel bestaan. As het nie vir hulle was, het ek en jy nie die Bijbel gehad. Want het ons nie die heerlijke boodskap van die Christus gehad en Godse beloftes en verbonde met die mensdom. Hoe arm sou ons gewees het sonder die Bijbel. Amen. So volgende week gesels ek met jou oor die wetsverbond. Reg so. Baie dankie dat julle ingeskakel het, die Here seën. Dis vraatyd, ons kan nou lekker gesels. Vrede vir julle. Volgende week kuier ons weer om die woord. Amen.